Welkom by episode 3 van Jesus se reis na die kruis. So ons almal weet, dit was eintlik onmoontlik vir die mense om Jesus te veroordeel want daar was niks om te veroordeel nie. Ons weet dit, maar hulle het natuurlik alles in hulle vermoë probeer om hom skuldig te bewys aan iets, om hom verkeerd te bewys en hulle het 'n klomp maniere gehad om dit te probeer doen. Ek dink veral voor dit hulle nou vir Judas in hulle kant gehad het. So een van die maniere, hulle het mense gestuur om Jesus van die skrifgeleerdes om hom te probeer uitlok om 'n fout te maak. En dit is vir my so 'n mooi voorbeeld van wat die ehm um, onthou nou in Jesus se tyd, die Jode was bekend met die gebruike. In ons tyd en in ons konteks sien ons dinge baie keer anders. So dis so lekker om te weet wat was die Jode gebruike, wat was die gevoel van daardie tyd. In een van die goed wat ons baie goed ken die storie is ehm um, moet die Jode die belasting betaal aan die keiser en ek dink dit was 'n strykvraag wat hulle hom probeer uitvang het want onthou nou daar's altyd baie mense rondom hom en wat sy antwoord is gaan bepaal so op een of ander manier gaan hulle hom kan uitvang en Jesus uit die aard van die saak het hulle harte geken net soos wat hy ons harte ken hy sê vir ons in die woord hy ken selfs die die gedagtes wat by ons opkom voordat dit eers by onself opkom so hulle het duidelik nie 'n idee gehad met wie hulle te doen gehad het nie maar Hy het gesê, <coughs> hy het vir hulle gesê: Wiese gesig? Whose image is on the coin? Nou die oomblik wat hy daai woord beeld of gesig, image is net vir my soveel sterker en beter. Wiese beeld is op die muntstuk? Dan sou die Jode onmiddellik geweet het hy verwys as jy hulle die woord beeld hoor, dan onthou hulle in Genesis waar daar so my duidelik opgeteken staan dat ons is na die beeld van God geskape. So dit is wat Jesus eintlik probeer sê. Hy het gesê gee aan die keiser, wat die keiser toe kom want uit die aard van die saak wat hulle geantwoord die keiser se beeld is op die muntstuk. Maar daarna dan sê hy en gee aan God wat aan God toe kom. En wie se beeld? praat uit daarvan aan wie behoort ons na wie se beeld is ons geskape onthou die beeld van kei van die keiser was op die muntstuk ons god se beeld is op ons so gee aan die keiser wat hom toe kom en ons moet onsself gee aan god wie se beeld op ons ingegrafieer is hy het nooit vir enige iemand 'n geleentheid gegee om hom te veroordeel of hom skuldig te bevind aan enigiets nie. Hy was wys want hy het God se wysheid gehad. Maar selfs in hierdie tyd wat hy op pad was na die kruis, wat ons kan onthou, dit gaan nie net oor dit wat daar buite gebeur nie. Dit gaan oor wat maak ons met dit wat die Here vir ons gegee het? Leef ons 'n lewe van gehoorsaamheid net soos hy daai keuses van gehoorsaamheid moes maak? Hulle kon hom nie vastrek nie. Hulle kon hom nie vasvra nie. Hulle kon hom nooit verkeerd bewys nie en daarom was daar soveel duisternis. Onthou dat hom ook gevange geneem in die donker. Want hulle het geweet die lig en die waarheid wat in en deur hom skyn, gaan net so sigbaar wees in die lig, weereens die teëstellings tussen die lig en die duister. Maar die beeld, onthou die les wat ons jy het leer, ons moet aan onsself gee. Die beeld van wie ons geskaap is om onsself te gee en gehoorsaam te wees aan God ons Vader.